Goeiemôre, goeiemôre. Ons is weer eens geseënd. Ons is weer eens deurgedra in die oorwinningsnaam van ons koning Jesus. En vanmôre kan ons weer eens net dankie. Ons kan vanmôre net ader wat hy teen nou ek en u openbaar en dat ek u teen alle tye moet weet dat hy ons staan. Ons staan nog steeds onder die Here se plan en nog nie vir hem klaar is. Vir ek en jy nie, omdat daar nog 'n toekoms is. Hy sê, ek het vir julle 'n blink toekoms, maar ek het vir julle 'n hoopvolle toekoms, maar dit is wat die woord van die Here vanoggend verklaar, en ek en jy kan vanmôre net daar staan, ons kan vanmôre net dankie sê vir sy genade, ons kan vanmôre dankie sê dat ons deur die nag kon slaap, en sonder enige tydinge en dinge, en weet jy dat hierdie week was vir ons 'n week van gevechtsvoeringe, 'n week waarin ons net weer eens kon besef dat kyk jy die Here bly nog steeds die Here, nee, en dat hy ten alle tye getrou is, hy is ten alle tye is hy getrou, en ons moet net weet dat kyk jy so vandag is daar niks, ek praat van niks wat ek en jy nie in die hand van die Here kan sit nie, en waarmee hy nie kan werk nie, en waarmee hy nie kan deel nie. Vanmôre as hierdie skouers van ek en jy te tam raak en te lam raak, en dan weet dat kyk jy so die Here se skouers, hulle raak nie moeg nie, man. Hy sê bring hy sê bring it on, hy sê bring hy laste van jou, man. Bring hy swaar van jou, man. Bring hy storms van jou, man. Hy staan, Jesus staan daar op die water. Hy sê vir die storms. Hy sê daar die poort. Hy sê vir die storms. Hy gaat leem. Raak stil. En daar kom een kalmte oor die see. Oor die see. Die disciples was nou die deel mekaar gewees. Hulle sê, die man slaap, jong. Kijk hoe gaat het hier. Ons gaan vergaan. Die man slaap, man. En Jesus staat op. Hy sê, luister, man, raak rustig. Huh? Ek wil slaap, ek wil rust. Die man is die mekaar. Huh? Raak stil in die storm, raak stil. Vanmorgen kom ek en u, gee ons storms vanmorgen van die Here. En ek het gisteraand, weet jy, ek gesels nou die dag met die ander sister, en sy praat die ding van nuwe maane. Elke dag, ne, het die Israeliete ons nuwe maana gekry. As hulle opstaan, is het daar. Sien jy, so is die woord van die Here. Ek het hier nie weken, het ek elke dag, het ek aan een boodskap. Elke dag het ek aan een boodskap. En wanneer ek my kom sit maak hier, en dan het ek aan een boodskap. En die Here bly getrou. Hy bly getrou. En gisteraand sit ek nou hier en ek sit in kikkie TV en maar my oog val op die ding wat die certificaat ding nie certificaat en erekode wat en ek het nog nooit die ding gelees, en die ding is nou al van januari maand af is die ding hier nie huis, en ek lees gisteraan die erekode, en ek gaan gauw vir u net so'n stukkie uithaal, ne? En dit is die erekode van die leerlingraad van Laerskoolpark, en dit is my dogter, en hy sê so, ek glo in God en sy gebod en gee hom en sy woord die ereplek in ons skool. Ek glo dat God aan my talente en gawes toevertrou het, wat ek met ywer, inspanning en deursettingsvermoë en met hart en siel uitbou onder leiding van en met die hulp van die groot leermeester. Mense, nou dis die skoolse ding, dis die skoolse, nee, dit is die inleiding van hulle erekode. Dit is die inleiding van hulle erekode, en as ek hierdie ding, en toe ek nou daai lees, en ek besef in der waarheid waaroor hierdie ding gaan, en dan sê, hy sê verder gaan hy so, ek streef na 'n christelike lewenswandel
na en saand in alle tye my taal en tradisies in ere hou omdat ek my land en skool liefhet na eerlikheid opregtheid getrouheid vriendelikheid reinheid hulpvaardigheid bedagsaamheid verantwoordelikheid en gedissiplineerdheid mense en in na voorkoming en bekamping van alles wat nie welvoeglik ordentlik en positief is nie. Nou mense, as ek na hierdie erekode kyk net, dit is maar nou net die eerste twee is ek glo en dan ek streef, ek beloof het, sjaaf nog 'n stuk op sy eie daar so en God sy wil deur en tyd deur en ek lees gisteraand en ek sê vir my sjaaf, maar die vrug van die gees is vasgevang in die skool sy erekode vir hierdie leerling gehad en ek dink eers nie waar is ons erekodes, waar is ons erekodes en is God so ingeweef in ons erekodes in dat ons dit deel van ons daaglikse lewe kan maak, he? Is die vrug van die gees so ingesypel in ons lewe in dat dit deel raak van ek en u se lewens, he? Het ons daai erekode, die is 'n graad 7, die is 'n erekode van die graad 7 prefekte soos ons hulle mos nou noem. En as dit so embedded is, as ons dit so van kleins af in ons kinders kan embed, mense, hoe groot is hierdie God nie? Ha, sister Rochelle, gemore, geseend is jy, en vanmôre kan ons net vir die Here dankie sê, man. Ons kan vanmôre net dankie sê vir die Here dat hierdie goed in die kinders in embed word en dat daar nog skole is wat nog die Here eerste stel, man. Die Here eerste stel, want die eerste lyn hierso op die erekode sê in God en sy gebod. In God en sy gebod. En gee hom en sy woord die ereplek in ons skool. Dit is die heel eerste lyn, mense. Wat is ek en u se heel eerste lyn in ons erekode? Hè? Ek wil vir my gesin sorg, hè? My erekode, hè? Ek wil vir my gesin sorg as die eerste lyn, hè? En dan hieronder hy eers aan ek dien die Here, man. Ek wil die Here dien, hè? Hè? Maar ek wil eerste vir my gesin sorg, hè? En die skool kom en skool sit God heel eerste, hè? Nou, hoe kan ek en u as groot mense, ek en u wat aangestel is as rentmeesters, as toesighouer oor ons kinders, dan nie daai erekodes aanneem nie, hè? Hoe kan ek en u nie daai erekodes aanneem nie? En ek gaan terug in en ek gaan kyk na ons mission, en ons mission is to encourage unmarried couples in taking the step of marriage, to help with marital challenges through a biblical way, to socialize in a Christ-like environment. Die kinders is alreeds in 'n Christ-like environment, so wanneer hulle van die huis af gaan en die huis is miskien gebroken, dan is daar vir hulle 'n uitweg by die skool, hè? En daarom moet ek en u moet in hoofie gaan vir ons skole. Ek en u moet in hoofie gaan, want daar's so baie dinge wat aangaan in die skole en dat die ouers en dat die onderwysers se hande afgekap is. Die onderwysers se hande is gebind en ons het laat hulle die skool het sort, hè? As die kind hier mekaar kom raak hier by die jam, vry, wonder wat maak die onderwysers by die skool, maar ek en u as ouers, ek en u as Christene, ek en u wat sê ons staan in die werk van die Here, ons staan in diens van God, maak nie ons skole toe nie, hè? Ons gaan nie in hof hê vir ons skole nie, hulle moet maar hulle eie battles fight, maar ek fight my eie battles hierso, hè? En as die kind kom sê, as die mekaar raak by die skool, dan sê, ja, is maar slegte skool hy. Maar ek en u, die ouers ras op ek en u se skouers om hierdie dinge uit te sort. En vanmôre kan ek net vir die Here dankie sê, man. Ek kan vanmôre net vir die Here dankie sê vir die feit dat hy my oë gestaan het net vir 'n paar sekondes op daai ding laat val. Laat ek dit kan vasvat. Laat dit ook vir my kan dien as 'n leers, as 'n leerskool. En vanmôre
as die saak die jong mense is vanmôre, hulle is op my hart, Suster Rochelle, jy sê ook ons hebben die jong mense betrokke, man. Sê jy, en ek dink, ek praat in die week met 'n jong man, 'n mooi jong man, man. 'N jong man wat sy toekoms nog voor hom lê. En ek sê vir hom, jou lewe is 'n bietjie, hè? En ek kom vanmôre na jou toe en ek sê vanmôre vir jou, kyk hierso, jy kan nie so aangaan nie, man. Ek sê vanmôre vir jou, hier is moet jy moet 'n draai maak, man. En ek sê vir hom, jy moet jou bekeer, man. Jy moet jou bekeer. En 'n jong man se is asof 'n demon hom kry en ek raak bang en ek sien dis asof 'n demon besig is om hom van die skaal onmiddellik en al hierdie ander dinge wat ek vir hom sê sit hy in is amper net ja en toe ek vir hom sê maar jy moet jou bekeer sit amper asof hy wil wegskarrel van my af en Sister Marylise Godwin En die Here seën julle man, hulle sê hierso bring die mense on camera, maar ek kan hulle on camera sit unless julle nie sê nie. Want baie keer is nog volgende oggend ons lê ons op pyjamas en ons is aan die huis rond besig en dan wil ons hê die mense moet ons sien nie. So as julle wil hê ek moet julle hier, dan moet julle vir my sê Tep, hy bring dem on camera en bring julle on camera. En die Here seën julle man. En ek praat met hierdie jong man en hy sê dat sy hele houding sê vir my haal weg die Jesus uit die story uit man. Haal weg die Jesus uit die story uit. En ek sit daar en ek kry hy diepe jammerte in. Wat gaan nou aan? O, hier's mense wat hier op. geseend is my vrou. My vrou. my vrou hoor, jy is aan die kamer hier, hoor. Geseend. En die woord van die Here maak en bring dit aan my op dat kyk jy so hier is jy praat nou hierso, jy's uitgesluit. Jy's uitgesluit nou hierso. En ek los alles op daardie stadium, los ek alles net so en hoe maak ek nou hierso? Ek weet nou nie. Okay, maar die woord van die Here kom na my toe en hy sê, los gou hierdie saak, en ek sit in bepyns hierdie saak, man, en my vrou vra by my, het jy nou aan hierdie jongman bekend gemaak, dat dit is geeste, want vanmorgen stry ons teen geeste, ons geveg is nie teen vlees nie, ons geveg is teen die geeste, die geeste en die magte en demons en goede wat ons kinders betrek en van hulle marionette maak, hè? En van hulle kom basies kom voels maak want hulle is reg, hulle is reg in hulle eie huis, hulle sien hulle is reg en dit maak 'n mens bekommer, dat wanneer jy praat en wanneer jy in die wil van die Here, wanneer jy uitdruk, wanneer jy jou evangelistiese bediening wil doen en dan is hierdie goede net nêrens, jy kan nie inkom nie en ons het intercession het ons nodig, vanmôre om ons kinders en ons families voor die Here te sit sodat hulle kan oopmaak en ek wil gou vir u lees hierso nê ek lees in Psalm 119, ons ken Psalm 119, ons weet wat dit is, en hy sê, waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na u woord, he? Dis 'n Psalm hierso van David, en hy sê, waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? En ek dink hierdie week, wat is dit, wat ons jong mense die eerste vrees, wanneer dat hulle nie na God toe kan kom nie, he? Wat dat hulle na God toe kan kom nie. En ek weet nou, ons, toe ek my, voordat ek my bekeer het, nee, en ek het gedink, nee, moet ek my bekeer het. En dan denk ek, nee man, maar as ek my gaan bekeer, gaan ek moos die mense, met jongens gaan moos die mense samen my kon drinkie, man. Sien jy, hoe gaan ek by jou braai optree, staan ek nou kult droog. Sien jy, ek het een sjaaskapie. Sien, en as ek uitgaan, as ek nou tussen mense kom, dan praat ek ook nou met mense praat alleen. Sien jy, as ek wil pool speel, hoe maak ek as ek wil pool speel? Huh? Dan is ek nou hierdie in die teven ingaan, want dit is basis al waar ons poolboorde en dinge kry.
En as ons in 'n gemeenskap gaan en dan is dit maar al, hè? En dan is dit baie kere dan gaan kinders hulle wil net 'n bietjie uitkom kans kry, man. Maar wanneer hy uitkom kans kry, hy wil miskien gaan pool speel. Waar moet hy gaan pool speel? Hy moet gaan pool speel by die tewin. En as hy in die tewin kom, is dit magte in. Maar alles wat boop hom kom, en hy is nie voorbereid vir daai nie en dit oorweldig hom en dit is sy paadjie nou vorentoe, hè? En ek het altyd gedink, nou maar, hoe gaan die dinge in plek val? Hoe gaan die dinge in plek val as ek my nou bekeer? Hè? En as ons groot is en ons is getroud, dan dink ons nou, kyk jy, as ek my gaan bekeer, man, my vrou, dat my vrou nou wat my sê, hè? My kinders is ons nou gewoond, man, ons gaan Hanna en Sarah hulle toe, Abby en Sarah hulle drink ons en ons gaan tekeer en hulle is haar, hulle kan ook hulle ding doen en ons verloor hulle in die oog uit en so gaan het aan, hè? Hoe maak ons, wat is dit wat ons kinders terughou waarvan om hulle hande uit te sê en sê, Here, hier is ek, man. En ek kom by my dat, dit is seks. As seks, want as jy in 'n verhouding staan, en jy die, want dit is ons nou direct teen Godse beginsels, man. En dan wonder ons jy nou maar, kyk jy maar, hoe gaan nou gebeur, wat gaan met my wat gaan my meisie sê, wat gaan my ouwkie sê, hoe gaan die ding nou in plek van, as ek my nou bekeer, die drang is daar, in die kinders, om het te doen, maar hulle word gevuis dier hierdie goede, en dan sit hulle met hierdie dom verhaal van hulle, van dit gaan ons uit mekaar uitskeer, en dit gaan doen, en dit is die geval nie, dit is die geval nie, as jy, hulle sê in die school, as jy een ding wat jy nie voor die onderwijser kan kom sit nie, nou, voor die groot leermeester, sit die enige ding neer, hy sal vir jou wys maak, man, as hy jou partner is, he, en jy kom na God toe, en jou partner skei weg van jou af, is het nacht, en vanmorgen, kan ek net vir ons ouers sê, vir ons as leiers, wil ek net sê, kom ons praat met hierdie kinders, kom ons sit hulle voor die voete van die Here neer, en as hulle uitsnij soos hy, jong man, sit hom voor die voete van die Here neer, man. Sit hom voor die voete van die Here neer, bestraf hy duivels, man, wat baie kere besef hulle nie. Ja, maar mense, my keel raak droog. Besef hulle nie dat hulle vastgevang is in hierdie magte en planne van die duivel. En ek gaan hierdie week gaan ons deur hofe en dinge en ons besef net weer eens die groot en die grootheid en die krag van die Here en ek wil vir u 'n stukkie so lees, man, en ek vind dit ook nogal waar in Psalm 119, Here, u is regverdig en reg is u verordeninge, in geregtigheid het u getuienisse beveel en in louter trou, my ywer verteer my, omdat my teenstanders u woorde vergeet het. Weet jy, ons ywer om die Here te dien, né? Ons ywer om die Here te dien, druk ons so dat magte en planne teen ons opstaan en elemente en geseend. Ek kan nou nie eens, brother Samuel, ons kom haar uit, Samuel is haar in Botswana, en Annelie geseend, en ons kom te staan teen magte en planne van die duivel, pile wat in ons afgevuur word, en dan vergeet diegene dan, kyk jy so, die Heer is ons geskild, man, kyk jy so, God sê, een wapen, teen jou gevorm, sal succeed nie, man, en wanneer God vir jou instaan, en sy skuld is daar vir jou, man, dan moet jy weet, dit is nacht vir jou wat vanmorgen nie een goeie ding het vir jou medemensie, man, wat vanmorgen sit met nuit in jou, teenoor jou medemens, man, wat vanmorgen nie wil sien dat jy vanmorgen die werke van die Here wil doen nie, man, wat vanmorgen nie wil sien, dat kyk jy so, daar is een klein bietjie vooruitgang in jou leven nie, man, mense wat in posiesie sit, veel beter dan jou nie, en hulle fire teen jou, hulle stel hulle magte op teen jou, ja, elke hoek en draai, sien jy verwoesting, jy sien die dinge soos het aankom na jou toe, want God, jou heiland, jou skepper, jou redder, jou
krijgsman. Hy sien hierdie dinge. Hy sien hierdie dinge en hy kom en hy staan op, man. Sien jy? Hy staan en hy veeg vir jou, man. Huh? Vanmorgen moet ons weet dat kyk die Here veeg vir jou, man. Ten alle tye. Huh? Hy sê so, in geregtigheid het jy hier getuienis beveel en een louter trouw. Weet jy, as jy, ja, mense, en hy sê so, 140, jy word ons dier en dier gelouter, en jy kneg jy dit lief. Dit is klein en veracht, maar die bevele vergeet ek jy. Vanmorgen kan mense van jou sê, net wat hulle wil, man. Net wat hulle wil. Ne? Daar is mense wat vanmorgen vir jou op jou mure geplaas is, man. Wat die Heilige Gees op jou mure geplaas is. Wat jou toemaak, man. Wat vir jou bedag en dag uit, dag uit. En hulle herinner God aan sy belofte. Net soos die vers sê, herinner God aan sy belofte. En vanmorgen moet jy weet dat alles jy veracht. Vergeet nie Godse bevele nie, man. Vergeet die Godse bevele aan julle nie. Die geregtigheid is geregtigheid tot in ewigheid en die wet is waarheid. Benoudheid en angs het my getref, maar die gebooie is my verlustiging. Die getuienisse is geregtigheid tot in ewigheid. Maak my verstandig dat ek kan lewe. Benoudheid en angs het my getref, maar die gebooie is my verlustiging. Daar kom tye in jou lewe wat jy so bang is vir skuld, jy so bang vir hongerte. Dit maak jou beangst, want jou kinders het die kos nie. Dit maak jou beangst, want jy het die finansie. Dit maak jou beangst, want jy weet nie hoe jou kinders by die school gaan kom. Jy weet nie wat hulle gaan eet. Jy so bevrees, jy weet nie wat, en jy word veracht deur mense. En baie keer, as jou gesig so dat jy wil nie eers mense sien nie. Jy wil nie eers mense sien nie, jy kan nie eers bid nie. So beangst is jy, want dit is wat die vijand wil hê, jy moet wegskram van die woord van God af. Dit is alles daai is om jou te mislei, is om jou aandag af te vat van God en sy grootheid, van God en sy krag, mense. Dit is wat God vir mens kan doen. En gestaan, ek het die soort een lysie gemaakt. Ek maak lysies, joh. Ek maak nou een ou man. En, ek luister gestaan na Bella. Mense soms van 8 jaar terug van Bella. Ne? En Bella is nie meer ergens op die scene nie. My scenario mene, jy hoor nie meer van haar, of miskien is dit net ek wat nou nie meer hoor van haar. En die song van haar deel my dagelikse uitdagings, hou my trouw. Gee my kracht elke dag, deur die stryde en omstandighede, hou my trouw. En ek luister na die song en ek dink, joh, ons moet net getrouw bly aan die Here, man. Hou my trouw. Op jou pad, kom een dag. Daar kom een dag wat jy gaan besef is die Here, man. Die Here is die Here, man. Ons sê baie kere, dat alles is right, man. Mense val jou aan, want hulle sê, hulle gaan op baie gezegde van, in liefde en oorlog is alles geoorloof. Is right, is oorlog, in oorlog voeren. Nou, as die vijand na jou toe kom, en hy sê vir jou, kijk jy so, ek is te doen met jou, man, want dis oorlog, so in hierdie oorlog, kan ek enige ding teen jou doen. Kijk jy, ek staan terug, en ek gee die goed vir die Here. Hy sê, bring hy goed van jou na my toe, man. Hy sê, laat ek vir jou battles fight, man. Hy sê, laat ek vir jou battles fight, man. En vanmorgen moet ek en jy kom staan, en ons kom vat water, en ons gooi water op jou hou. Ons maak hy hou pak, man. En ons sê, Here, kom daar, wys hulle, wie is jy, en bring nog water, en gooi nog water op, maak hierdie oud pad na, want dit kan moos die brand, maar Peter loop hy het gooi, hy het gaan brand, maar hy Peter gaan net afbrand, is al, dan is hy vier dood, maar die Here kom weer, man. Die Here kom weer, en hy kom weer alles daar, en hy kom wys vir ek en u, dat hy is God, man, hy is koning, hy is heermeester, man, hy is die God, man, en hy is God op sy eie, hy is God op sy eie, vanmorgen moet ek en u net kom, en ons moet net ons oogie aan die Here, man. Ons moet net kom besef dat, kijk jy so, ek moet kom bekeer, man. Ek moet my hart vir die Here gee. Ek moet in geregtigheid lewe, man.
Ek vra nou eendag, vra ek by my vader, ek sê, jylle man, evil moes heet my gewend, maar ek leven man. En ek het my levensstijl verander om in die gerechtigheid in te pas, om het te wil doen soos wat evil heet my dit doen man. Maar ja, kyk hoe gaan dit nou? Kyk hoe gaan dit nou met my, wat maak jy dan nou? Wat maak jy dan nou? En het kom op my besef van, dat ek het die goed van die Here gegee. Maar God besteed. En God is in die geestesrealm. En ons geveg is teen die geeste. So vir my, om dit aan God te bekend te maak, maak het ook, ek word ook aan die bose geeste bekend. En hulle aanvallen verkeerde. Want hulle wil hy, ek moet God se werk doen. Hulle wil hy, ek moet nog God se werk doen. Hulle wil sê, kyk die koos, doen so wat jy gedoen het man. Jy het een goeie lewe gelei man. Jy was so Maar kom ek wys jou gauw, as jy wil God se werk doen. As jy wil in gerechtigheid, kom ek wys gauw vir jou. Wat maak ek met jou? En dan denk ons, waar is die Here dan in hierdie hele story man? Waar is die Here dan in hierdie story? Maar ook nou, ek het nie vergeet om te bid wanneer het so moeilik gaan met ons. Ons kan nie bid nie. Ons kan nie bid nie. Maar al wat die Here wil, ons moet een lofsang sing. En ons sê, moet dankie Here. En hy sien ons jou hart. En hy sien dat jy deur, hy sien dat jy aanhou. En hy kom vir jou deur. Hy kom vir jou deur, deur alles hy klompe dinge. Hy stuur leerskares engele op jou pad. Net om te kan wys dat, kyk so, jy is my kind man, ek het jou, ek het jou. Ek het vir jou gesê, waar gaan aanvallen wees? So is nie asof ek jou nie hierdie dinge gesê het nie. Maar ek het vir jou gesê, verlustig jou en my. Verlustig jou en my. En ons vergeet om ons te verlustig aan God, wanneer het met ons moeilik gaan. Dan vergeet ons. Maar jy toe, los jy sê, ek moet water drink, hy sê nie vir my jou lade, dan sê jy sê, ek moet water drink. En kom ons verlustig ons in die Here. En hy sê, dinge vir ek en die antwoord, man. Hy sê, soek eerst in die koninkryk van God, en die rest sal vir jou bygevoeg word. So vanmorgen kom ek na jy toe, en ek kom na jy kinders toe, en ek kom na jeugleiers toe, ek kom vanmorgen na predikers toe, ek kom vanmorgen na evangeliste, na apostels, na bishops toe, ek kom vanmorgen na ouers toe. Ek sê, kom ons voor onze kinders voor die voete van die Here. Kom ons raak die moegie, man. Kom ons raak die moegie. Ek het in die week geleer, mense, ek het in die week geleer, dat jy moet net die dinge in God saan, is hier een makkelijke saakie hoor, is die makkelijke mense, is die makkelijke, want op die einde van die dag, is het jou kind hy. Maar, jy moet battles fight, jy moet battles fight, en jy moet in jou gewaad wees, jy moet reg wees, en wanneer ons battles oor gee vir die Here, beteken dat jy sê, gee alles oor vir die Here. My vrou sê vir my, jy moet onthou dat die Here fight moes jou goed doen. So jy moet alles oorgee, alles oorgee. Wanneer jy nog wil ek wil nou sê, ja, vir hierdie mout hendel, dan werk het nie. Ek plak my horlosie in, my horlosie raak pap, en ek sit hom op die charger, 2 dae terug. En vir oogend kom ek en ek wil my horlosie afhaal, en ek kyk na my horlosie, kom jy aan nie. En ek het my, hy is in die charger, die charger is in die kraagprop in, maar, hy is nie eentemaal connected nie, nie eentemaal connected, dit is wat gebeur, wanneer ek en jy, ons horlosies is ingeplak, ek en jy sit met die Bybel, ons lees om, en ons bid, maar ons is nie regtig connected nie, ons is nie regtig connected nie, so die kraag kom nie deur nie, daar is so baie dinge in ek en jy sy levens, wat die connectie, wat het breek. En wanneer ons, hy krag wat ons van die Heilige Gees nodig het, wanneer ons wil uitstaan en sê, ek is een Christen, en ons komt in demons aan God te staan, en bam. Vanmorgen kom ons, maak ons een connectie, maak ons recht met God, man. Ons maak ons een connectie, maak ons recht met God. Ons woord te poort, man. Sien jy, ons soort ons poort uit, so dat wanneer die connectie gebeur, na is. Vanmorgen wil ek net vir jy sê, man, die Heer het ek in jy in sy handen, man.
En elke mag en plan teen die lewe van die duiwel af. Dat ons kanselleer dit in die naam van Jesus. Ons sny dit af. Ons werp dit in die diepste donkernis. En ons send dit sommer terug na sender. Geseend is hier in hierdie dag.